soms reën en ek dog die einde breek aan. Maar twykolig gloei in sy oë. Terwyl Piet Smit se klanke so wegsterf, môre vriende, ek is bly dat u op so 'n koue lang naweek hier is, en dat ons saam as gelowiges bymekaar kan wees. Ek wil ook vir u toewens en ek mag die Heilige Gees vir u help, om wanneer ons vandag hier uitstap, om te sê, Here, ons wil 'n nuwe atleet vir Christus wees. Ons wil op 'n nuwe manier u vind en met u leef. So vriende, vanoggend se diens gaan alles oor die tema atleet vir Christus. Ek het hierdie hele jaar die temas wat ek gekies het gaan oor 'n diepe belewenis van God, om hom op 'n nuwe manier toegewy te dien. En vanoggend gaan baie sterk daaroor gaan, maar wat beteken dit as ons sê dat ons elke dag met Christus moet leef? So 'n baie praktiese diens, waar gaan jy jou geloof toepas? En daar's net 'n paar basiese beginsels wat ek vandag met u wil deel. So baie welkom aan almal van u vanoggend hier. Vriende, ons gaan eers lekker saam sing. Die sanggroep is ook op lang naweek. En toe het ek vir Susan gesê, maar kom ons sing die liedere wat ek dink hierdie orgel die lekkerste kan speel, ou halleluja's. En kom ons sing dit lekker vinnig. En kom ons ervaar sommer vanoggend die pad wat jy al met die Here vir jare stap, uit jou oupa se huis uit tot vandag met hier. So ek het 'n paar verskillike ou heerlike bekende halleluja's gekies. So kom ons staan vriende, ons gaan afsluit met die Onse Vader. So net na die Onse Vader kan u weer maar gaan sit. Kom ons staan dan, sing ons lekker saam. Vriende, onthou ons nog hierdie een, bring my die ou tyding, die tyding van Gods heil. Vriende, as jy terugdink oor jou lewe, dan moet jy net soos jy in 'n sekere dorp groot geraak het en met nostalgie terugdink, moet jy mens ook terugdink aan jou lewe wat jy met die Here geleef het. Jy moet sien waar die Here jou deur verskillende tye in jou lewe gelei en gebring het, en jy moet soos 'n atleet wees wat net weet, jy gaan hierdie resies klaarmaak, want jy is fiks in Christus en hy het al 'n lang pad met jou gestap. En liedere soos hierdie bring vir ons daai ou geloofservaring terug. Kom ons sing hierdie pragtige lied, ons sing dit lekker vinnig saam met Susan, die eerste, die tweede en die derde vers.
Vriende, daar is een ding baie sing, maar hierdie is sulke pragtige liedere. Kom ons sing hierdie, die dierbare Jesus is naby, die liefdevolle Jesus. Sy woorde troos vir jou en my, o hoor die stem van Jesus. Kom ons sing die eerste, die tweede en die derde vers. Vriende, almal weet al, hierdie lied, het ek vir haar gesê, as sy nou my oorleef, dan moet hulle dit definitief eendag op my begrafnis sing, dis een van my 3 gunstelinge. So kom ons sing, hierdie is die laaste lof, en dan gaan ons 2 gebede sing. Wat 'n vriend het ons in Jesus.
Vriende, kom ons sit maar eers. Dan sing ons die laaste 2 liedere sittende. Besoek u werk oor Heer en wil u arm ontbloot en laat u volk die magwoord hoor wat opwek uit die dood. Kom ons sing hierdie haleluja en daarna die Onse Vader.
Ek glo in God die Vader, die almagtige maker van alles in die hemel en alles op die aarde. Ek glo in hierdie Vader met die wondernaam, ek is wat ek is, werkwoordelik onvoltooid, voortdurend God. Ek glo in hierdie Vader van wie Moses slegs die rug kon sien toe hy gevra het, wys my u gesig. Ek glo in hierdie Vader, die God wat liefde is, en ons uit hierdie aard gevorm het tot vlees uit stof, en dit vervul het met sy gees, sodat ons uit gewone mense saad, mense na sy beeld kan maak, om hierin onsself te wees, om lief te hê, sonder vrees. Ek glo in hierdie Vader wat die waters uit die hemel gee, as tekens van sy seun, sodat elke volk, wit en bruin en swart, in eie taal die Here kan loof, en heersend oor die skepping voort kan gaan, om groente en akkers te plant, daarvan te eet en te dank. Ek glo in hierdie Vader wat hom openbaar het in sy seun, die mens wat tussen ons kom woon het as die waarheid teen die leuen. Sien dan die mens, die geheim van my gesig. Ek glo in hierdie seun, die timmerman van Nasaret, wat gekom het en kom om ons te ken, elkeen na sy naam, en die fynheid en die grofheid van sy grein, en in die jaarringe van sy pyn. Ek glo in Jesus Christus, die mens na God se hart, wat God se wil gekies het om deur die haat en klein begrip van mense die doringkroon te dra, en van God geskei te word in die Godverlatenheid van Golgotha, die doderyk deurgrond het en opgestaan het, dat ons onvervreem van God, verby die dood, dat hy nader aan my is, as wat ek aan myself is, my kern ken, verby die vel tot in die chemie van die sel, wat weet hoe diep my blindheid is, en my vashou, styf, teen die bruil van sy lyf. Ek glo in die Heilige Gees, die wind van God, wat oor die leegheid van my lewe waai, en die koers bepaal, weg van myself, weg van Tarsus, na die nood in Ninive. Ek glo aan die kerk wat uit Christus groei tot nuwe skepingswerk, om alle mense met geloof en hoop en liefde te verbind aan die koninkryk van God se kind. Ek glo aan die gemeenskap van stikkende sondaars wat kniel voor die heiligheid van God. Ek glo aan die vergifnis dat genade altyd groter is as my sonde en my geskiedenis. Ek glo aan in die heropstanding van die liggaam, want ek glo in Christus. Ek glo aan die ewige lewe wat hier begin en na die dood die blyde nuus bly sing. Vriende, ek wil vanoggend vir julle elkeen baie welkom sê, hierso in die erediens, in die teenwoordigheid van die Here. En vir elkeen bedoel ek, elkeen vanoggend. Ek weet nie waar jy vanoggend in jou lewe is, in jou lewensreis met Christus nie. Ons gaan vandag praat oor atlete vir Christus. Ek weet nie in watter hoofstuk van jou lewe jy vanoggend is nie. Miskien is dit 'n hoofstuk wat jy nie kan wag dat hierdie hoofstuk net sal ophou nie. Miskien is dit 'n hoofstuk van 'n huwelik wat vir jare lank al nie werk nie, en jy voel amper asof jy jou lewe hier op aarde mors. Miskien is jy vanoggend in 'n hoofstuk waar jy vir 'n kind al vir ongelooflik lank bid. Om aan die Here of haar in die Here opdra. En waar jy miskien hierdie week slegte nuus oor jou kind gehoor het. Of jy al voel, maar wanneer gaan daar 'n kentering of verandering inkom? Miskien is jy in 'n hoofstuk vanoggend wat jy hoop vir ewig sal aanbly, want jy is baie verlief, of jy het 'n ongelooflike werksaanstelling gekry, of iets het net vir jou uitgewerk in die afgelope week. Ek weet nie, miskien is jy vanoggend in 'n hoofstuk waar jy ten diepste twyfel, vriende. Waar jy vannag wakker gelê het en gewonder het, as die Here vannag vir my kom vat, is daar 'n hemel as ek doodgaan? Is daar so iets soos 'n hemel en 'n hel? Ons gaan nie weet nie, kan jy miskien dink. Miskien kan ons terugkom
en sê maar ons voorouers sal ons kon vertel, maar as jy doodgaan, dan kom jy agter daar's net niks. Miskien lê jy vanoggend in daai vertwyfeling. Miskien is hier van u vanoggend in 'n hoofstuk in jou lewe wat sê, ek probeer so hard en ek wil 'n goeie atleet vir Christus wees. Maar ek twyfel so ten diepste, so dikwels. Leef die Heilige Gees in my? Ken ek die Here? Miskien is jy vanoggend in 'n hoofstuk in jou lewe, vriende, waar jy nie weet wat môre in jou lewe gaan gebeur of waar die kos vandaan gaan kom nie. Maar ten spyte van dit alles, wil ek net vanoggend vir u sê, en dit is nie net 'n towerstafie om te swaai nie, wil ek net een woord vir u sê, en dit is Immanuel. God is met ons. Op 'n onverklaarbare manier, vriende, is God net met ons. En dit kan partykeer paradoksaal vir jou klink. Ek het gister weer een van die nuusblaaie gelees, en was dit vir my paradoksaal. En julle het ook die DVD'tjie gesien wat hulle op WhatsApp en Instagram gestuur het van die vrou wat daar in huis by 'n huis staan en sê, maar die Here het net vir haar gesê, sy moet 'n dag of 2 of 3 voor die brande, was goed vir haar en hy's hier. En dit is goed so, vriende. Maar dan wonder ek wat sê al die ander mense langs daar wie se huise afgebrand het. Is God regtig goed? En dit is ons geloof. Ons sit daai keer in 'n paradoks of 'n kontradiksie in ons geloof. Maar ten spyte van dit alles wil ek vanoggend vir jou sê, ek groet jou in die naam van God die Vader. Die een wat jou vanoggend onderhou, wat jou deur hierdie nag laat slaap, wat jou nie 'n beroerte laat kry het of 'n hartaanval nie. Ek groet jou vanoggend in die naam van Jesus Christus, wat nie weg is nie. Hy's hier, maar hy tree ook vir ons in by die Vader elke dag. En ek groet jou vanoggend in die naam van die Heilige Gees, wat in my en jou leef, ons trooster, ons leier, ons versorger. Amen. Vriende, kom ons sing saam, ons loof die Here, ongeag die hoofstuk waarin jy vandag in jou lewensboek is. Ons het verskillende hoofstukke, maar ons weet dat in elke hoofstuk is God daar. Mysterieus, maar hy is daar. So kom ons sing vanoggend, Here, ons as atlete, neem ons lewe, neem ons hande, ons oë, neem ons beursies, ons geld, ons alles gee ons vir U. En ons staan en ons sing dit baie lekker vinnig saam, op 'n baie bekende wysie. Vriende, kom ons loof en prys die Here nou ook met ons goud en silwer, soos ons gesing het, as 'n geleentheid vir die offergawes.
Here, U is vir ons so oneindig goed. Nie een van ons se huise is afgebrand, sover ek weet nie. Die meeste van ons het met motors na die diens toe kom ry. Die meeste van ons kan hoor wat ek nou sê, kan op die borde vanoggend lees. Die meeste van ons is nie met 'n reistool hiernatoe ingestoot nie. Here, ons het so oneindig baie om voor dankbaar te wees. Dankie ook vir ons finansies. Dankie in 'n tyd in ons land waar daar baie mense in wêreldwyd baie swaar kry, dat ons vanoggend iets het om vir U te kom gee. Here, dankie dat U vir ons so mooi sorg. Ons kom gee dit uit die diepte van ons hart en sê dat ons maar net vir U baie lief het. Amen. Vriende, ek wil net vir Attie 'n geleentheid gee. Attie is ons gemeentebestuurder, maar ook hoof van ons besigheidsarm hier in ons gemeente. En Attie, asseblief kom sê gou vir ons 'n paar woorde. Baie dankie. Dankie Fani. Vriende, het gesien die afgelope tyd, ons adverteer ons stykaand volgende Saterdag aand. Eerstens wil ek baie dankie sê vir die mense wat almal so 'n pakkie van 10 kaartjies gevat het om te gaan verkoop. Fani, dankie, ek hoor, jy is die enigste wat al terug gesê het, jy het jou 10 verkoop, baie dankie daarvoor. Vriende, dan ook dankie vir die mense wat gesê het, hulle kan nie die aand daar wees nie, maar hulle borg 'n kaartjie of 2. Baie dankie vir hulle. Vriende, ek het nog 2 of 3 pakkies, kaartjies van 10 daar by my. As jy lus het om 2 of 3 te vat, of dalk 5, ek moet dan seker hier op die laatste, by Dinsdag se kant moet ek weet, hoeveel kaartjies verkoop is. Ek het klaar die etes bestel, so 120 vir hulle, daai man is op pad, wat kom steikbraai. So julle moet nou vir my help, ons moet die kaartjies wegkry. Anders gaan ons inbetaal in plaas van ietsie maak. Die mense sê vir my R200 is 'n bietjie baie geld, toe sê ek vir hulle, jy weet, as ons so na die nagmaal eet daar in die kerksaal, dan sit so 'n lekker kuier aan, maar hierdie ding dis nie sommer net so by mekaar kom plekkie nie, ons wil 'n paar rand maak met die ete. So die van u wat enigstens kan sien, ek het 'n kaartmasjien daar voor, dis nie nodig dat jy kontant moet hê nie. Kom kyk of ons nie van hierdie laaste 20 kaartjies kan ontslaa raak nie, en as julle hoor, daar sit Arthur, hy het sy pakkie eers vanoggend gekry, so hy het min tyd na Dinsdag toe. Maar vir 'n pensionaris is 3 dae mos baie tyd, nee Fani. As jy afsprake tussenin nie. Goed, vriende, so as daar mense by julle verbykom wat al kaartjies verkoop, kyk of julle kan ondersteun, as julle dalk 'n donasie wil gee, is jy baie welkom. Ek het vanoggend 'n paar van ons bottels wyn saamgebring daar in die ingangsportaal. Ek het al 3 van daai stelle verkoop. So die van julle wat nog ietsie vir Vadersdag vir iemand wil gee, daar's nog so 3 of 4 wat ek byderhand het. As jy dit wil koop, soos ek sê, die kaartmasjien is daar. Baie dankie. Maar onthou net ons stykaand. Ek is nou nogal, my kop is op 'n blok met die ene. Baie dankie. Dankie Attie, ons sê net weer, dit is Saterdag aand, nee. Saterdag aand en vriende, heerlike styk in die saal, daar gaan 'n kunstenaar of 2 ook optree, so Attie, baie dankie daarvoor. Vriende, ek het 'n predikansvriend, maar verskillike lekker ou. Hy is so 'n paar kategorieë stouter as ek wil nou nie die ou se naam sê hierso nie. En hy het al hier by ons gepreek ook, kom hy met sy motorbaadjie aan en sy helmet in sy hand. En so in die week het ek en hy saam iewers 'n ding by die kerk moes bywoon in teetyd. Toe staan 'n gesels en so en ek vra vir hom, "Jesus, hoe gaan dit met jou?" En so hy sê, "Nee, gaan oor die algemeen goed." En so hy sê, "Maar sy huwelik trek bietjie swaar op hierdie stadium." Ek sê vir hom, "Jou huwelik, maar dan moet jy my maar bel en bietjie my kon gesels." Hy sê, "Ag nee, Fani," hy sê, "Ek het dit Woensdag aand daarom het ek dit so bietjie gefiks." Hy sê, "Ons het ek sê vir my vrou, kom ons gaan net 'n lekker ete. Ons sonder die kinders 'n slag, hy het ook tieners, net ons twee." Hy sê hy vat haar uit na die mooi restaurant en wit tafeldoek en die borde en mooi. Hy sê maar hy koop ook die lekkerste bottel rooiwyn. Hy sê nou sit 'n kuier hulle so en hy drink toe 'n bietjie wyn en sy het nou al so 2 glase wyn gedrink en terwyl hy so sit, haak sy af en sy sê, "Ek wil net vir jou sê ek is verskriklik lief vir jou." Sy sê en "Ek mis jou die afgelope tyd geweldig in my lewe." Sy sê en "Ek het so min van jou." Sy sê en ek kan nie genoeg vir jou kry nie en jy is nog deur my hele lewe vir my staatmaker gewees. So ek wil net vir jou sê dat ek is baie baie lief vir jou. En hy kyk so, hy sê, "Jessie my vrou." Hy sê en hy vat die wyn en hy gooi sommer nog 'n glasie. Hy sê, "Is dit nou jy wat praat of is dit nou die wyn wat praat?" En sy kyk hom so, sy sê, nee, dis ek wat met die wyn praat."
So vriende, as daar nou nie sulke mense is vanoggend hier en dit gaan nou goed in jou huwelik en goed met jou pa en goed met jou verhouding met jou man, wil jy nie vanoggend bietjie vir jou man kom sê hoe lief is jy vir hom nie? Ek het besluit vanoggend ek gaan niemand voor die tyd vra en waarsku nie. En ek het besluit van die vrouens, maar ek wil ook van die dogters hê, van die meisies, kom bietjie, dis Vadersdag. Kom vorentoe en dan kom sê jy sommer net dit is so mooi, nee, dit is soos om te propose voor 'n klomp mense op 'n vliegtuig, nee. Dit is so mooi om vir jou pa te sê hoe lief is jy vir hom, wat hy vir jou beteken of vir jou man dit te kom sê. So ek kom net iemand vorentoe, hier is vir julle 'n mikrofoon, dan kom praat julle gou 'n bietjie met die paas, asseblief. Nou nie skaam wees nie. Julle praat ons ore van ons kop af daar by die huis, so nou kan julle maar hier ook bietjie kom praat. Vriende, kom sê gou vir ons vir 'n pa of vir 'n man iets. Kom ons kyk of julle kan man up vanoggend, soos ons sê. Enigiemand wat die ys wil breek, dis hy. Baie dankie Celeste, hoor. Ek het geweet jy sal. Jene van jy plaas ons om sleg hier op die spot. Jy kom maar. Aan my man baie dankie dat jy vir ons 'n steunpilaar is. Dis regtig. Jy is baie stabiel en liefdevol. Ons waardeer jou. Ons is baie lief vir jou. Nee, dit wonderlik. Sien jy vriende, dit is uit die hart uit net dankie. Kom nee. Nou op die uitnodigingskaartjie het ek nie geweet of vir die 60ste verjaardag of 70ste verjaardag, want hy lyk nie vir my 70 nie. So Gail, jy moet ook vir Jacques iets sê en vir die man asseblief na hom. Kom my skat. Kyk net hoe pragtig. Hoe braaf is hy nie. Hou hom lekker naby jou mond soos 'n roomhuis. Dis hy. Vir wie wil jy vanoggend iets sê? Vir my pa, Vir jou pappa. Ag, jy is dierbaar. Wat is jou naam? Hannes. Hannes, hierdie kind het die mooiste bruin oë, vriende. Jy moet hom kyk. Hou hom lekker naby en dan sê vir pappa uit jou hart uit. Dis hy. Wat gaan jy vir pappa sê? Waar's Pappa, pappa? Waar's gou- pappa? Staan gou op. Daar's hy, Hannes staan op. Daar's hy. Sê gou, ag jy's Hannes. Sorry Wessel, sê vir pappa. Papa, ek hou baie van jou. Dis my pa en ek hou verskriklik baie van jou. Ek hou verskriklik baie van jou. Dankie my skat, hoor. Vriende, hou hom dop. Hy gaan nog eendag hoog in die politiek ingaan. Girls, wil jy nie vir ons paas en oupas en iets sê nie? Ja, ek was bevoorreg om meer as een pa in my lewe te hê. En ek dink daar's ander mense wat ook 'n tweede kans kry in die lewe en met deernis en sagtheid kan terugdink en onthou van hulle eie paas, die paas van hulle kinders, hulle nuwe paas. Jacques en ek het 6 kinders as nuwe ouers op 'n laat ouderdom en dis 'n voorreg, Jacques, dat jy my kinders se pa se skoene ook vol staan. En Jacques was vir my baie kwaad want hy sê almal nie Parel het gedink hy is 60 en nou vertel ek vir almal hy word 70. En dit het hy in 'n winkel gesê en daar 'n vrou gestaan en sy kyk hom so en sy sê dis nie jou dag nie. Maar Jacques, dit is jou dag, dit is jou tyd. Ek is verskriklik lief vir jou. En dankie vir alles wat jy vir my en vir my kinders beteken en vir jou eie kinders ook. Dankie Fanny. Baie dankie Gail. Vriende, nog iemand? Miskien nog 'n dogter wat vir haar pa wil kom iets sê. Dit is my so mooi. Ons het van die mense hier wat 3 generasies, die oupa's hierso, kinders is hier en kleinkinders is hier. Asseblief, dankie Susan. Dis nou die van die wat dan nie ken nie is die beste orgelis in die Weskaap, hoor. Dankie Susan. Môre aan elkeen van julle. Die van julle wat nie weet nie, ek het 'n ongelooflike verhouding met 'n man in hierdie kerk. Soveel so dat ons redelik elke Sondag op die voorblad van die Son land. En ek dink hy's 'n ongelooflike mens. Hy bring vir ons die boodskap op so 'n wonderlike manier. En vir hierdie sugar daddy van my, want ek is eintlik jonger as hy, ek was net in 'n groot ongeluk, maar wil ek sê baie dankie. En Fanny, mag jy hierdie dag verskriklik baie geniet, saam met jou gesin. Mag die Here jou regtig seën in die ongelooflike werk wat jy in hierdie gemeente doen.
ek geniet dit ongelooflik om saam met jou te werk. Dit is vir my heerlik. En as jy die son oopmaak en dit is daar, en ons is daar, dan moet jy weet, daar is nou net nie nog een nie, né? Ek kan nie anders nie. Fani, mooi dag vir jou. Baie dankie Susan, hoor. Vriende, nog iemand, 'n laaste persoon of 'n dogter vir 'n pa asseblief. Daar's iemand daarbo, ja. Kom staan sommer nader. Is daar nog 'n dogter wat iets wil sê? Vriende, dis Vadersdag en ons sê so min vir mekaar, ons is lief vir mekaar en hoe goed ons vir mekaar moet wees. So dit moedig ons paas aan om die paas te wees wat julle ook vir ons sê ons moet wees. Michelle. Hallo julle. Weet jy, ek dink ons vroumense praat baie by die huis, maar ons maar bietjie skaam en skrikkerig vir baie mense. Ek het baie bevoorreg vanoggend om nog 'n pa te hê. Ek weet daar's baie van julle wat dit nie meer het nie. Ek het 'n niggie wat haar pa verloor het laas Sondag, my oom is oorlede. So dit is swaar as mens nie meer jou pa het nie en ek is ongelooflik dankbaar dat ek nog my pa het. En my man is nie hier vanoggend nie. Glo dit of nie, wonderlike mens. Hy het sy skoonpa gaan haal by die lughawe. So ja, en dit is maar daai ou adage van my pa maak sy lewe baie moeilik. Want my pa dink ek is te goed vir enige iemand. En my man sien verby dit en sien oor dit en is verskriklik lief vir my pa in elk geval. So, maar vir al julle manne daar buite wil ek net sê, al die oupas, al die oupa grootjies, al die papas, weet net, ons is vir julle verskriklik lief uit die diepte van ons harte uit. En ons kan nie sonder julle nie. Ek dink elke seentjie ook wat 'n pappa het, kan nie sonder 'n pa nie. Dis 'n rolmodel, dit is 'n vreugde in hulle lewe. Ek kan nie rough and tumble soos wat my man doen met my seentjie nie. Daar's nie 'n manier nie. Hy sê vir my ek is te swak. So pa is sterk, pa is alles. En ons sê dit min vir julle, ons beklei vreeslik baie met julle. Weet ons doen dit omdat ons omgee, hoor. Dit is maar hoe dit is, hoor. So ons vreeslik lief vir julle en ons grootpapa daarbo, daai is ons grootste rolmodel. En ek dink alle papas probeer maar daai voete vol staan. Dis 'n baie moeilike een om te kan doen, maar ons weet julle is mens ook, hoor. Baie dankie en sê vir Darius ook, ons sê geluk met Vadersdag. Ag vriende, baie dankie. Kom ons sit so, dan raak ons stil in gebed. Here, U is ons hemelse Vader. Here, U hande is voortdurend om ons, al voel ons dit nie altyd nie. U het vir ons die voorbeeld gestel van vergewensgesindheid. U het vir ons die voorbeeld gestel van tweede kanse. U het vir ons die voorbeeld gestel van U eie seun op te offer vir ons, omdat U vir ons so lief is. Ek dink nie ons besef wat U gedoen het nie. Here, in hierdie oggend wil ons kom en wil ons kom sê, ons as paas wil graag beter paas wees. Ons wil meer vashou. Ons wil meer druk. Al kry ons dit so moeilik baie keer om erkenning te gee. Al sien ons die kinders in ons huis wat so ongelooflik presteer, moet ons vir onsself sê, let the flyers fly. Prestasie kinders in ons huis het nodig om dit te hoor en hoe wonderlik hulle is en hoe great hulle is. Maar kinders, Here, wat een of ander gebrek het, of kinders wat soms as gevolg van dit wat hulle nie voor gekies het nie, iets soos ADHD het en baie besig is, of kinders wat miskien autisties is, of kinders, Here, wat maar net deur hulle lewe iewers seer gekry het ons aanmoediging en ons gebed en ons daar wees so ongelooflik nodig. Ek bid vir die paas van ons land. Ek bid vir die aanvalle wat op paas is. Here, vir goed soos versoekings en goed soos in finansiële moeilike tye om net nog 'n geldjie iewers te maak en dan is dit nie altyd eerlik nie. Of 'n paas wat blootgestel word aan versoekings soos affairs. Here, ons land het ons paas ongelooflik nodig. Ons het integriteit nodig. Ons het weer rolmodelle nodig. En ek bid, Here, vir elkeen van ons, of ons vanoggend kinders het of nie, ons 'n oupa is of 'n jong man is, dat ons sal besef,
ons as mans moet die toon aangee in hierdie land. Nie omdat ons die belangrikste is nie, want ons en vrouens is ewe belangrik. Maar ons moet ons plek in die huis inneem. Die plek van diens, die plek van slaaf word volgens Filippense 2 vers 5. Die plek van omgee, die plek van sagtheid. Ja, vir ons daarmee. Here, en wanneer ons vanoggend gaan stil staan oor hoe om 'n atleet vir Christus te wees, kom wys vir ons dit baie duidelik. Ons vra dit in u wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, ek het in die week, afgelope 2 weke, daar's min goed wat my sommer ontstel of my laat kwaad raak, maar was ek in 'n gesprek met 4-5 ouers, wat my met een van die ouers taamlik hard laat praat het, of 'n woordewisseling gehad het, wat randberigte se voorblaaie, en hoe dat Laerskool Parel Gimnasium regtig al, ek dink broos gedruk is, en die media wat daar maar net een ding voor is, en ons maak geld uit hierdie hele situasie. En ek is toe in gesprek met ouers, en die ene ouer sê toe vir my, terwyl ons praat oor die toekoms van Parel klein gim of gimnasium, sê een van die ouers vir my, want een van die persone kyk na my en sê, Fanie, wat sê jy oor die hele situasie? En toe ek klaar gesels het, toe sê hierdie een ouer vir my, Fanie, kom ons sit net gou eers die teologie en ons Christenskap en so net so bietjie op die ys, nê? En die persoon sê vir my, want ons praat hier oor 'n laerskool se toekoms en wat die beste is vir ons laerskool se toekoms. En vriende, ek sê vir hierdie persoon, ek kan nie glo wat ek nou hoor nie. Ek kan nie glo nie. So jy sê vir my dat ons wat sê ons glo in Christen hoër onderwys, wat elke maandag die laerskool se saal open met skriflesing en gebed, wat in die oggend in ons klas dit open met skriflesing en gebed, wat ons mammies instuur daar in die skole en allerlei kursusse hou vir ons kinders. Jy sê vir my, as 'n ouer van die skool, dat ons op hierdie crucial moment in ons skool net vir God so bietjie moet wegskuif. En ek sê vir hom, ek kan dit nie glo nie. Ek kan nie verstaan wat jy vir my sê nie. Ek kan nie verstaan hoe dat jy Johannes 8 se vrou wat op oorspel betrap is, waar Christus gesê het, gaan en ek oordeel ook hier jou nie gaan sondig nie meer nie. Ek sê ek kan nie verstaan dat jy die restituisie in Christus, die tweede kanse, dat God gekom het juis die kruis kom gee het, sodat mense weer kan begin. Ek kan nie dink dat jy al hierdie goed net so kan wegskuif nie. Vriende, daar was 'n tweede punt wat ek wil maak. Daar is 'n sekere koshuis op Stellenbosch. Ek weet nie of dit nog so is nie, maar in my tyd was dit so. As jy in hierdie koshuis was, dan moes jy 'n Christen gewees het, jy moes rugby gespeel het en jy moes vir die nasionale party gestem het. That's a package. Jy kon nie een van daai 3 goed kon jy nie gedoen nie. Jy het alles gedoen. Jy het rugby gespeel, jy was 'n Christen en jy het nasionale party gestem. Dit is die pakket op Stellenbosch en daai koshuis gewees. 'n Derde punt wat ek wil maak, ek kom op 'n dag, los ek af in 'n gemeente as 'n student daar by Nylersdrif, net voordat jy oor die rivier ry, Keimoes toe. En ons is oor Desember tyd daar en daar's 'n afvaardiging van Keimoes gemeente, van Sesriem en ook van die gemeente waar ek Nylersdrif was. En die klomp ouderlinge sit daar met my en praat en sê vir my, Fanie, ons wil net vir jou een ding sê, op gelofte dag, die 16de Desember, het ons 'n gesamentlike diens in die Keimoes gemeente, en jy moet dit vir ons lei, jy moet die hele formulier lees, alles, en dis 'n groot diens vir ons hier, dis nou op gelofte dag. En ek sê, oom, is reg, ons reël alles en so, en ek hou die diens, en ons is 3 gemeentes saam, en daar daag toe 35 mense op. Die volgende punt wat ek wil maak is, vriende, dat die hemelvaart, wat nou nie meer 'n vakansiedag is nie, hou 'n diens of doen dit by die skole en jy sien in die kerk hoe min mense daag jy op vir hemelvaart, of as jy Paasnaweek gaan kyk, belangrikste naweek in die geskiedenis van ons kerklike jaar, en jy gaan na vakansieoorde toe en plekke toe, ek praat oor van Christene, praat nie van ander mense, dan is daar Christene wat so gedrink is deur daai naweek,
of wat so partytjie hou, of op 'n klein dorpie is waar daar wel 'n kerk is en daar wel 'n diens is, maar hulle weet nie eers waar naweek nie. Maar ons is Christene. Vriende, miskien moet ek die preek weer oorpreek volgende Sondag of weer, jy weet, in die toekoms as ons bietjie meer mense is. En dis nie te sê dat dit nie vir u belangrik is vandag nie. Maar hoor vanoggend, vriende, die woord van die Here. Hoor vanoggend die woord van die Here. Die feit dat jy praat van die ou baas daarbo, dat jy sê dat jy glo aan Jesus, dat jy 'n Christelike onderwys voorstaan, dat jy bid voor ete, maak nie van jou vanoggend 'n Christus volgeling nie. Met ander woorde, vriende, om Jesus te volg, of om 'n Christus volgeling te wees, gaan nie dat jy iewers aan 'n nasionale tipe sport wat ons geloof noem deelneem nie. En daarom ons tema vanoggend, Maureen, as jy daai vir my kan opkry. En daai is joune Abri wat jy gesê het, die tema atleet vir Christus. Is dit 'n geloof of is dit 'n kultuurklan? Is ons so, behoort ons, as jy behoort so aan 'n Christelike geloof. Met ander woorde, almal van ons en jy moet nou baie versigtig wees. Jy moet tog net nie godsdienstopeninge in die skool afstel of sê dit mag nie meer op ons grondwet wees of in ons liedere wat ons sing mag dit nie meer wees nie. Ek bedoel, dan staan almal skielik op. Maar ek wonder altyd of ons opstaan vir Christus en of ons opstaan vir een of ander 'n volkskultuur of 'n kultuurklan wat ons net almal Christelik is. So jy stem nasionale party in die ou tyd, jy's 'n Christen en jy speel rugby in daai koshuis. Dis deel van 'n pakket. Vriende, Becker sê, as jy met Becker praat, dan sê hy die Comrades werk so, want hy het al 10 of meer gehardloop. Hy sê as jy in die Comrades baie geoefen het voor die tyd en jy's gereed en jy's fiks en jy's gesond. Hy sê is dit een van die lekkerste uitstappies wat hy altyd noem wat jy kan hê. Ja, glo dit of nie, hy sê dis een van die lekkerste dinge om te doen as jy fiks is en jy hardloop die Comrades. Maar hy sê ook, Becker sê, as jy nie genoeg geoefen het daai jaar nie en jy's nie fiks genoeg nie, hy sê is dit een van die grootste helle wat jy kan deurgaan. As jy na 35 kilos is hierdie deel seer en jou knie is seer en jy het genoeg tyd op die pad spandeer. Hy sê elke tree is dan 'n pyn. Vriende, as jy af en toe kerk toe gaan, wanneer jy so voel, en af en toe Bybel lees, wanneer jy so voel, gaan jou reis saam met Christus hier op aarde vir jou 'n nagmerrie van 'n pyn voel. Jy gaan nooit in die posisie kom waar jy geloof fiks raak en dit vir jou 'n ongelooflike lekker reis is nie. Jy gaan nooit op 'n punt kom waar jy regtig die Heilige Gees in jou kan voel hoe dit hy met jou werk en hy met jou praat, want jy het alles vandag met hom gedeel. Die bekende skrywer Malcolm Gladwell in Amerika sê, mense wat goed is in iets, vriende, het ten minste al 10,000 ure agter hulle in daai spesifieke ding. Hy sê as jy regtig wil goed raak in iets, moet jy so 10,000 ure agter jou hê. Hy sê dan begin jy goed raak. Nou, toe ek so 'n klein laaitie was, onthou julle daai Enter the Dragon, daai fliek van Bruce Lee, was een van my gunsteling flieks geweest, nê, waar hy en Chuck Norris met mekaar fight, nê. Nou Bruce Lee kan skop nie. Hy is baie banger vir 'n ou wat een skop al 6000 keer geoefen het. Vriende, Paulus sê vandag dieselfde vir ons uit die Bybel uit. En ek wil hê dat ons gaan blaai na 1 Korintiërs toe. 1 Korintiërs 9 en ons gaan daar kyk na vers 24. 1 Korintiërs 9 vers 24. My Bybel op bladsy 224, bladsy 224.
Wat sê Paulus vanoggend vir ons in 1 Korintiërs 9 vers 24? Paulus sê, weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop dan so dat jy die prys kan wen. Vanoggend is die tema vir elkeen van ons, vriende, hardloop dan so, sê Paulus vanoggend vir my en vir jou, dat jy die prys kan wen. Almal wat in 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. Ek hardloop ook dan soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie. Maar ek oefen my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer nie. So lyk my Paulus is so 'n afrigter speler vanoggend, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en ek self nie kwalifiseer nie. Vriende, hoekom gebruik Paulus die atletiekbeeld hier in Korintiërs? Vriende, want in die tyd toe Paulus geleef het, was daar 4 bekende en beroemde spelers in sy wêreld gewees. Dis die tyd waarin Paulus geleef het. Die bekendste een, die Olimpiese spele. Dan was daar die tweede bekendste een, die een waarvoor ons na vanoggend gaan kyk, die Ismiese spele. Nou ek gaan nou 'n bietjie verder daaroor sê. Dan was daar die Nemeense spele en dan was daar ook die Delfiese spele gewees. Maar die tweede grootste een in die wêreld was die Ismiese spele en dit in Korinte afgespeel. So ek wil gou vir julle hierdie net hier op die bord wys. Vriende, daar's Korinte net onder Griekeland. Daar's Korinte en daar's die Korintiese kanaal. En daar tussen Griekeland en daai vasteland daar was daar soort van 'n landstuk gewees en is 'n uitstulping in die see gewees. En in Grieks is die woord ismos, is 'n uitstulping of soos 'n eiland. En daar in Korinte, die boek wat vandag ons uitlees, daar's Korinte, was die Ismiese spele gewees. Kom ons kyk so 'n bietjie, Maureen, as jy net 'n bietjie kan aangaan, daar is hulle uit die Ismiese spele, ou bewaringe waar 2 stoeiers met mekaar stoei en aan beide kante van hulle is 2 skeieregters wat kyk dat hulle nie verkeerd stoei nie, so is 'n groot stoeigeveg. Kom ons gaan 'n bietjie aan. Daar was die Ismiese spele in Korinte gewees. Die mees hoe sê mens amper 'n foto wat ons daarvan kan kry. En daar was ook die atlete het reg om die stadion gehardloop wat omtrent so 1.5 myl van ons vandag is. So 'n reuse stadion gewees. Ons gaan nog so 'n bietjie aan. En daar was die arena gewees waar baie soos die boksgevegte en die stoeigevegte waar hulle dit aan sou deelgeneem het. By in Korinte waar jy sien die uitstulping daar so en hierdie hele deel was die Ismiese spele gewees. Vriende en digters en ja ook filosowe bymekaar gekom. Ek dink daar by die Ismiese spele dink ek tot alle spanne was daar. Ek dink tot die Blou Bulle was ook daar gewees. Nee, want die rugby wat hulle deegdae speel lyk nogal so oudtyds dat dit uit die Ismiese spele kon ontstaan het. Nee, maar ek dink al die sportsoorte was daar gewees. Vriende, Paulus was verseker ook daar. Hoe weet ons dat Paulus daar was? Want in Handelinge 18 lees ons dat Paulus vir omtrent 18 maande lank in Korinte gebly het, dat hy ook daar in die tronk was, maar dat hy vir 18 maande buite die tronk was. In Korinte en Paulus sou verseker die Ismiese spele bygewoon het, want almal het so intoe gegaan. Vriende, die atlete in daai tyd was die helde van die samelewing. Selfde is nog in vandag. As jy op die Olimpiese spele, vriende, of by die Ismiese spele 'n belangrike item gewen het jy so ongeveer 1200 amforas gewen. Wat is 'n amfora? Amfora is 'n groot vat of 'n houer olie. En hulle het dit vergelyk met amforas, so in ons tyd het jy so ongeveer so 200.000-300.000 rand, so jy gewen het as jy 'n belangrike item gewen het. Paulus skryf met ander woorde vir ons vanoggend, vriende, in hierdie wêreld van 'n gemeente in Korinte. Almal weet waarvan Paulus praat.
Paulus rig ons vanoggend af, vriende, en hy sê vir my en vir jou vanoggend terwyl ons hier sit, om Jesus te volg, verg afrigting en toewyding en harde werk. Enige atleet, vriende, het 3 dinge wat hom of haar suksesvol maak. Wat sê Paulus oor atleet wees? Die eerste ding wat hy sê, ons het 'n oefenprogram nodig. Almal van ons het 'n oefenprogram nodig en ek wil vanoggend met u praat oor my en jou oefenprogram. Dan het ons 'n plek waar jy oefen. Met ander woorde, waar ons oefeninge doen en waar ons fiks word. En dan het ons 'n leefwyse wat daarbey aanpas en op die einde van daai leefwyse gaan ons die oorwinnaarskroon kry. Kom ons dan kyk net eers na die oefenprogram, vriende. Daar's 2 basiese dissiplines by 'n kind van die Here, ek en jy wat op hierdie baan van Christus wil hardloop. Daar 2 dissiplines. Die eerste een is ons moet bid. Daar's net 2 goed. Die eerste ding is bid die hele tyd. Vriende, God se oefenprogram is so basies soos bid die hele tyd en lees elke dag jou Bybel. Jy moet God se woord dag en nag oordink, vriende, en daaruit lees. Jy moet tydig en ontydig met die Here praat. Hoekom? Nie vanuit 'n ritueel of dis iets wat ek maar net doen, of ek bid vir my kos, ja, jy moet bid vir jou kos ook, of ek bid net in die oggende, jy moet dit ook doen, of in die aande en dan slaap ek en dan sê ek die volgende oggend amen nie. Nee, vriende, dit is nie wat 'n oefenprogram beteken nie. 'n Oefenprogram in gebed beteken ek bid dwars deur die dag. Hoekom? Want ek is in gesprek met die Here. Ek sê vir hom in die oggende as ek onder die stort inklim, ag Here, baie dankie vir hierdie ongelooflike warm water op my. Daar's mense wat vandag moet ver stap om net 'n emmer water te gaan haal, dit op 'n gasstoofie moet kook om net dit te kan was. Here, ek klim net onder 'n stort in. Dan klim jy in jou motor en sê Here, baie dankie. Al is hy oud, hy is afbetaal. Jy weet seker daar's mos geen kar wat so lekker ry soos 'n afbetaalde kar nie. Nee, dit is maar net so. Almal sal dit vir jou sê. So Here, al is hy oud, hy's afbetaal. Ek het 'n kar om mee te ry. Verskriklik dankie daarvoor. Kinders skryf. Of Here, ek wil sommer net vir U loof en prys vir hierdie pragtige sonsopkoms. Vriende, om te bid beteken om 'n totale verhouding met die Here 24 uur te hê. Maar dit beteken ook dat ons gaan Bybel lees, vriende. Jy moet leef in die woord van die Here. Vriende, jy moet dit journal. Wat beteken dit? En dis die beste manier hoe ek vir julle kan sê om dag en nag in die Bybel besig te wees. Jy moet dat jou lewe, of jy 15 is of 25 of 45 of 65, dat jou lewe deur die verse van die Bybel vervleg word. Hoe doen jy dit? Jy doen dit deur in die oggend te kom en sê, goed, ek is nou by Korintiërs en vandag se datum staan nou hierso. En dit is die 18de en ek moet Korintiërs 11 begin want dis waar die datum waar gister neergeskryf het. Dan lees jy jou Bybel. En dan lees jy jou Bybel totdat die tyd omgeraak het wat jy elke oggend lees. Maar terwyl jy lees, skryf jy sommer jou hart daar neer. Here, ek is bekommerd hieroor want my seun het sy werk verloor. Here, baie dankie hiervoor. Hierdie versie verstaan ek nie. Here, ek gaan nou deur hierdie tyd in my lewe. Skryf jou joernaal, jou lewe, skryf dit in jou Bybel. En dan in die einde van jou tyd skryf jy môre se datum neer, maak die Bybel toe en môreoggend gaan jy weer en lees jy weer in jou toegelate tyd. Vriende, ek lees so elke 3-4 jaar, lees ek my Bybel van voor tot agter deur en dan journal ek in die Bybel. En dan lees ek daai Bybel so 4 keer deur en dan koop ek weer vir my nuwe Bybel want dan is dit te veel geskryf. En dit is ongelooflik as ek teruggaan na my Bybel toe ek 12, 13 jaar oud was, om te sien wat ek daarin geskryf het en te sien wat het die Here oor my lewe geprofeteer en te sien wat ek wou gaan doen het en hoe my lewe uitgespeel het. Dan journal jy met die Here. Dan raak die woord vir jou lewendig, vriende. En daarom wil ek vanoggend vir julle sê, asseblief tog, lees af en toe 'n dagstukkie. Maar laat dit so 10% van jou lees uit die Bybel uitmaak. Vriende, ek kan nie dink dat jy wat in 'n aktuele verhouding met die Here is en elke dag met die Here leef, toelaat dat 'n ou wat al dood is of 'n ou tannie of 'n ou oom of hier 'n ou
vir jou skryf wat hy met die Here beleef het op daai dag 5 jaar gelede nie. Die Here is 'n aktuele, dinamiese God wat elke dag met jou in 'n verhouding staan. Hoe kan jy 'n dagstukkie voorlees wat 'n ou vir jou geskryf het en sy interpretasie van die skrif? Vriende, ons moet die Bybel eet en lees en oordink elke dag weer in ons lewe. Maar wat ek vir julle vanoggend wil sê, daar gaan tye wees in jou lewe wat jy gaan moeg raak, nie altyd vir Bybel lees nie, maar ons raak baie keer moeg vir gebed. Hoekom? Want met Bybel lees kry jy inligting. Die God kom troos vir jou, die Here kom beloof vir jou goed. So jy gather information vir jouself. Maar met gebed moet jy jou hart oopmaak dat die Here in jou hart kan sien. En dan begin jy met die Here deel wat hier in jou hart en jou lewe aangaan. En weet jy vriende, ons hou nie daarvan dat die Here ons hart raak sien nie. Ons hou nie daarvan om vir die Here te sê dis hoe ek regtig voel en dit is wat in my lewe gebeur nie. Dis Vadersdag, vir al ons paas sukkel bietjie om by ons diepste emosies en gevoelens uit te kom. En daarom hardloop ons baie keer net deur hierdie statiese gebedjies, hierdie goedjies wat ons elke dag opsê. Vriende, jy moet vir jou mooi musiek opsit. Jy moet in jou gevoelsdeel van jou lewe ingaan. Jy moet gaan bepeins met die Here. Jy moet jou hart gaan uitstort vir die Here as jy met hom praat. Soms 1 keer op 'n dag. Ons in 'n dinamiese verhouding voor God neer. So ons beleef vir God elke dag. Ons is in 'n goeie toestand by hom. Ons voel diepte by hom. En weet jy wat? Ons as mense is nie gemaak om dit vir ewig te laat aangaan nie. Hoekom? Want Willie Jonker het gesê ons mense is gemaak dat ons wil weggroei van God af. Hy sê ons is soos 'n tak wat in 'n kruis groei, in 'n boog groei en ons groei altyd in onsself. Dit gaan altyd oor onsself. En daarom sal jy sien julle atlete, rits, julle ouens wat baie hardloop. 'n Mens is lief vir hardloop en lief vir oefen, maar op 'n stadium in lewe raak jy bietjie moeg daarvoor. Dan wil jy net so 'n break vat vir 'n week of 2 of 3. Ons doen dit ook in ons geloof. Hoekom vriende? Want jy is te in 'n goeie spasie voor God. En ons moet baie keer gewoond raak en hard werk om in goeie spasies in ons lewens te wees. As ek vir jou baie prakties kan verduidelik, dis soos wanneer jy by 'n braai of by 'n funksie of by 'n troue met 'n baie interessante persoon gesels. En julle gesels oor wonderlike goed in die lewe. Iewers dan sê jy vir hom, hoorie, ek wil net gaan kyk of my vrou nog op kei is of nog my gaan ietsie ingooi om te drink. Dis amper asof jy daai diepte wil breek en net wil uitbreek daai. Soos ek en jy by die Here wil wees, vriende, moet ek en jy die geduld en die moed hê om lank genoeg in stilte tyd en in Bybel lees by hom stil te word en om te ervaar en om die moed te hê dat dit by jare met jou geestelik kan goed gaan. Want ons as mense vlug weg daarvan af. Die volgende ding wat ek vir julle wil sê is, waar is die plek waar ons oefen, vriende? Waar oefen ons? Die eerste plek waar ons oefen, gelowiges het 3 plekke van oefen. Die eerste plek, vriende, is by ons huis, in ons binnekamer. Hoekom oefen ons by die huis, vriende, in ons privaatheid? Want ons kan nie die heeltyd, vriende, tussen ander mense wees nie. Daar's tye wat ek op my stoep moet sit, daar's tye wat jy die hartklop van jou stilte tyd moet beleef. Daar's tye wat jou kinders op jou moet inloop, vriende, moet sien, my pa of ma sit elke oggend van hulle lewe, sit hulle met die Here stil en spandeer hulle tyd met hom. Hulle gaan nie dit nou noodwendig doen nie, maar ek garandeer jou, hier van 20 jaar af, as dinge moeilik raak vir hulle, gaan hulle default na wat hulle gesien het. Paas, jou kinders moet vir jou sien stilte tyd hou. Hulle moet sien hoe jy met die Here stil word, en hulle moet weet, my pa het altyd met die Here stil geword. En liewe ouers vandag, ons kan nie ons kind se stilte tyd en die geloof wat ons vir hulle wil leer, kan jy nie outsource na jou skool toe, of na jou kerk toe, of na hierdie Christelike klein land waarin ons leef nie. Jy kan nie dit doen nie. Jy is verantwoordelik vir jou kind se geestelike ervarings en jy moet dit vir jou kind saamleef. So vriende,
Die eerste plek is waar ons dit oefen, is in jou binnekamer, waar ons Bybel lees en bid en fiks raak saam met die Here. Waar is die tweede plek waar ons dit doen? Die tweede plek is saam met 'n geloofsgemeenskap by die kerk. Vriende, God sê, as jy op jou eie baan vir my wil hardloop, as jy 'n fiks atleet vir my wil wees, beteken dit dat jy saam met ander gelowiges ook vir my moet aanbid. Vriende, dit is 'n onbybelse ding. Daar is nie so 'n ding soos ek gaan my eie klein huiskerkie vorm of ek wil nou nie saam met die res van die gemeente nie. Ek is hierdie klein groepie wat iewers gaan aanbid. Dis glad nie Bybels. Dit staan nie in die Bybel nie. Die Bybel sê jy moet nie onderlingse byeenkomste van die gemeente versaak nie. Ons is 'n geloofsgemeenskap. Om iewers, vriende, in 'n klein huiskerkie te wees is soos om privaat skool of homeschooling te doen. Nou, daar's wonderlike goed daarin. Die een ding is net in homeschooling steek jy nie aan as jy raak nie verkoue saam met jou ander kindertjies nie. En as jy nie ook saam met bietjie arm kindertjies en kindertjies wat jou bietjie terg en 'n aandag afleibare ouetjie langs jou wat jou bietjie in die sy druk en waarvoor jy jou strip nie. Daar's nie sulke ouetjies saam. Dis net jy en mammie en pappie en jy kry net al hierdie mooi akademiese goedjies in. Ek sê nie homeschooling is sleg nie, dis nie die punt vanoggend nie. Die punt vanoggend is, vriende, as jy in 'n gemeente soos hierdie is daar mense wat jou kritiseer of ouens wat nie lekker is nie of jy sit in die kerk en ou sing te hard of sy asem ruik nie te lekker nie. Maar ons is 'n familie. Ons is hier saam om ons aanbid die Here saam hier. Daarom, vriende, en ek is so bekommerd, waar kry gelowiges kennis van die Here as hulle nie kerk toe kom of klein groepe besoek of Bybelstudiegroepe nie? Waar kry jy kennis van die Here Jesus? Vriende, en dan is daar 'n derde speel word, vriende. Dis waar die wedstryd plaasvind. Jy het jou in jou binnekamer voorberei, jy het hard geoefen. Dis die oefening van ons as gelowiges. Jy het Bybel gelees, jy het gebid, jy het stil geraak, dan het jy dit geoefen in jou stilte tyd. Jy het dit geoefen hier in 'n geloofsgemeenskap. En dan kom jy by ouens daar buite wat vir jou sê, ag Fanie, ons is nou besig met die laerskool, ons is nou nie besig met God of teologiese storieetjies nie. As jy nie sterk staan in jou geloof of hier sterk geleer word nie, hoe gaan jy met ander gelowe deel? Hoe gaan jy met krisisse daar buite deel, vriende? Dis waar ons fiks word om die game daar buite te speel. Vriende, ons is die Here se span hier in die Parel en in die res van die wêreld. Die Here oefen soms vir jou baie lank, vriende, daar in jou stilte tyd, daar in die kerk, voordat hy vir jou iets groots gee op 'n dag wat jy moet vir hom gaan doen. Ek wil vanoggend vir jou sê, kyk terug oor jou lewe. Wees trots op jou oefenprogram. Van u wat hier sit, of die meeste van u, as jy iemand nou met 'n geweer sou inkom en sal sê, wat kies jy vir of teen Christus? Gaan jy sê, ek kies vir Christus. Hoekom? Want ek gaan nie 50 of 60 jaar se harde oefening en op die baan vir Christus hardloop, gaan ek nie nou opgee met een ou wat my wil skiet. Jy kan maar skiet, want in lewe en sterwe is Christus alles wat ek wil hê. Vriende, ek het die ongelooflike voorreg om al 41 jaar met die Here 'n pad te gestap het. En daar was nie 'n week in my lewe wat ek kan dink as 'n klein kindjie al waar ek nie gebid en Bybel gelees het en nie 'n pad met die Here gestap het nie. En ek sê dit nie vanuit goedheid volgens nie, ek sê dit vanuit wow, dis vir my lekker om terug te kyk oor my pad met die Here. Ek wil afsluit, vriende. Wat gebeur as ek en jy klaar op hierdie baan gehardloop het en ons fiks gemaak het? Dan wag daar, soos aan die einde van 'n graad eentjie se atletiekdag, wag daar soos 'n mamma en 'n pappa wag daar 'n Jesus met oop arms vir ons. En al het jy baie keer so 'n bietjie oor die bane gehardloop en oor die hekkie geval en al kom jy nie eerste nie, al kom jy laaste van jou groepie vriende, 'n Jesus staan en wag vir jou, want as jy elke dag met hom geleef het, is jy 'n wenner en kom hardloop jy in sy arms in. Ons gaan die eerste plek by Jesus kry. Jesus wag vir jou. Vriende, jy het 'n oefenprogram baie basies vanoggend. Bid tydig en ontydig en lees jou Bybel tydig en ontydig. Jy het 'n plek waar jy dit gaan inoefen, in jou binnekamer, by die kerk
tussen gelowiges en in die wêreld. En dan vriende, wag daar vir my en jou 'n oorwinnaarskroon. Vriende, ons leef in 'n harde en 'n ongenaakbare wêreld. Ons almal gaan iewers doodgaan, almal van ons soos ons hier sit vanoggend. Terwyl jy leef, oefen, oefen, oefen. En dan wag daar 'n oorwinnaarskroon vir ons almal. Mag die Here gee dat ons fiks raak in sy naam. En nie net iewers 'n hoër onderwys Christelike geloof of 'n clan in ons land aanhang nie, maar dat jy regtig op Christus se baan 'n fiks atleet sal wees. Amen. Vriende, kom ons sit so en dan bepeins jy 'n bietjie oor jou lewe en sê sommer net vir die Here, Here, ek wil nader aan U kom, nader my God by U. Kom sê vir die Here dat jy wil fiks word. Kom bly sommer aan die Here dat daar tye in jou lewe verbygaan wat jou selfoon baie meer in jou hand is as jou Bybel. Maar nie net, dis nie die ergste nie, maar dat jou selfoon jou gedagtes en jou hart beheer en nie die woord van God nie. Kom sê sommer vir die Here dat ons te min met hom praat. Kom stort sommer vanoggend jou verlange aan jou hemelse Vader uit. Kom ons luister na die volgende lied. Here, baie dankie dat U dit vir ons moontlik maak om te glo. Here, ons wil baie meer tyd by U hê. Help vir ons om dit gedissiplineerd te doen. Help vir ons om tyd te maak saam met U en dan sal ons die vreugde van die reis met U beleef. Dankie dat U aan die einde vir ons wag met die oorwinnaarskroon. Maar terwyl ons nog so hardloop nou, Here, dat ons sal weet ons het 'n rol te vervul in hierdie land. Maar ons moet oefen om saam met U te hardloop. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af met die oorwinningslied.
Vriende, die liedjie sê lees jou Bybel, bid elke dag. Amen.